Goedemorgen, het is vrijdagochtend, die 26e januari 2024. En ik groet julle hartelijk hier vanaf die Groot Rivier. Gisterochtend het ek met julle oor Grobbelaars dal gepraat en die feit dat een van die leiers van die Bittereinders daar deur die polisie gevang was en dat daar ooreenkoms met die polisie bereik was dat hy vrygelaat sou word. Nou ja, ek kon dit nie bevestig kry dat hy wel vrygelaat is nie, maar ek kan vanoggend sê hy is nie vrygelaat nie, hy is inteendeel gearresteer en hy het ook nie borg gekry met sy verskyning gister nie. En dit is juist dit wat die onreg na vore bring, want baie ander borgsake word vinnig afgehandel en selfs mense wat verdink word van baie erger aanklagte as in die betogingsake kry borgtog sonder om oog te knip. Nou hier sit ons nou ook met 'n vertrouwensbreek weer eens tussen die polisie en lede van die boeregemeenskap waar daar 'n ooreenkoms bereik was en die ooreenkoms is toe verbreek. En dit is 'n baie jammer ding dat dit moes gebeur het. Dit gooi ook 'n baie swak lig op die polisie-generaal wat daar was. En een mens kan maar net een paar vrae vra. Daarteenoor het daar op woensdag die 24ste was een vragmotor in een lichte botsing naby Hopetown betrokke. En hierdie voertuig is geplunder, alhoewel die vrag nie beskadig was nie, is geplunder en leeggesteel terwyl die polisie daar was en hulle het nie een arrestasie uitgevoer nie. Nou hier sien ons weer 'n kwestie van 'n wanbalans. Plundering van 'n vragmotor lyk my word toegelaat, maar 'n vreedsame betoging voor die hof word nie toegelaat nie. Maar dit hang af wie dit doen. As dit blankes was wat daai vragmotor geplunder het, sou daar vandag 'n paar van hulle in die tronk gesit het. En dan is dit interessant oor hoe die media oor hierdie aangeleentheid praat. Hulle praat verkleinerend en afbrekend van ons mense. En een of ander tyd sal die media se oë moet oopgaan vir die werklikheid, want hulle gaan toenemend hierdie tipe van verset beginne sien onder ons eie mense, wat moeg is vir hierdie wanbalans van hoe mense hanteer word, hierdie dubbele standaarde wat gehandhaaf word. Hulle sal moet wakker neem, want hierdie tipe van goed gaan toeneem in 2024 hierdie jaar. Gemoedere kan nog baie vererger, kan baie erger raak, maar die verskil van die hantering van sake, dit gaan juis die woede opjaag. En as die polisie gemoedere wil kalmeer, sal hulle beter verhoudinge moet wys teenoor alle bevolkingsgroepe, ongeag wat hulle beleid dan ook al mag wees en wat daarmee saamgaan. Nou gisteraand het ek en kolonel Emil Tadu ook hieroor gepraat, verskillende opinies daaroor gehad, maar dit is nie 'n goeie begin vir ons in hierdie nuwe jaar nie. En dis hoekom dit baie belangrik is dat ons die tydjie wat oor is voordat die groot moeilikheid mag kom, dat ons dit positief aanwend om onsself nog beter voor te berei, ons eie mense beter voor te berei om onsself te kan beskerm, want dis duidelik dat die polisie dit nie gaan doen nie. Daarom moedig ek almal aan wat daar in die sentrale gebiede rondom Pretoria, Rustenburg, op noorde toe, dat hulle die aanbieding wat ons hou by Excalibur Kasteel daar by Rustenburg op die 21ste Maart, dis 'n vakansiedag, vanaf 10:00 die oggend gaan ons dan 'n aanbieding daar doen. Kom luister gerus en
besluit, waar staan jy ten opsigte van die dinge wat besig is om ons land te gebeur? As ons met oop oë kyk na die onregverdige tussen in eenvoudige twee situasies, die gebrekkige wil om eenvormig dieselfde standaard toe te pas, die onwilligheid daartoe, moet ek vir julle sê, dat daar gaan geen wil bestaan om enigeen van ons mense te beskerm, wanneer daar chaos, geweld en anargie, soos ons is in Natal gesien het in Julie van 2021, so kan ons baie makkelijk die rest van Suid-Afrika sien gebeur. Die plindery by plattelandse plekkie soos Hopetown, dit wys vir jou dat daar nergens in die land te plek is waar daar nie in een of ander vorm of formaat plindering, aanvallen verwag kan word die dag wanneer daar nie kosaflevering kan plaasvind, nie as gevolg van 'n internet wat in duie gestort het, of communicatie wat afgebreek het, as gevolg van 'n Eskom wat in duie stort, of bloot die onvermoë om SASSA betalings te kan deurvoer. Ek dink dis tyd dat ons mense moet besef dat al woon jy in die beste woonbeurt in Suid-Afrika, moet die mooiste uitsig, is daar nie 'n plek, selfs nie as daar die mooie plek met die mooie uitsig en die wonderlike sekuriteit en wat nou so lieflik water en krag het, dat dit nie geraak gaan word deur 'n anargiese geweldsituasie in Suid-Afrika nie. Ons gaan almal geraak word. En as ons net 'n bietjie beter voorbereid in die ding ingaan, 'n bietjie voorbereiding is beter as niks, mag alles begin by jou erkenning in jou binneste dat Suid-Afrika met 'n probleem sit. 'n Probleem wat ons op die een of ander manier moet aanspreek. Maar ek kan nie sien dat die probleem maklik opgelos gaan word nie, want die kundigheid lê nie in die regering se hande nie. En dis 'n probleem. Want jy het kundigheid nodig om oplossings te vind, dit deur te voer en om veiligheid te verseker. Sonder daai kundigheid, sonder daai vermoë, gaan dinge droewig afloop. So dis tyd dat ons hand in eie boesem steek en begin kyk wat gebeur internasionaal tans, wat gebeur plaaslik, hoe stem die situasies ooreen, hoeveel mense weet van die geweldige protesoptogte wat tans plaasvind in 'n land soos Duitsland, waar ook die boere in die stede invaar met hulle trekkers in die paaie blok en weier om op te gee, en 'n regering van Duitsland wat by daarvoor sit by die Wêreldekonomiese Forum en hulle nie steur aan die gewone mense nie. Gewone mense is die mense wat veronderstel is om die mag te hê, want hulle moet die regte mense kies om hulle regte bestuur en te bedryf. En na 30 jaar in Suid-Afrika van verkeerd kies, daarom sit ons met 'n vernietigde land, met beleid wat nie eenvormig toegepas word nie, met verskille in die hantering van sake, vooroordele. En wat kop uitsteek, is dat daar aan wit en swart kant 'n groeiende antagonisme teenoor die ander aan die ontwikkel is. Ek kyk maar net op X, dis nou Twitter, wat baie swart mense kwytraak, wat hulle sê, byvoorbeeld ten opsigte van dan die betoging wat ons gehad het op die 24ste by die hof. Wat sê hulle daaroor? En hulle beskou die feit dat hulle benadeel word deur die polisie. So daar's 'n passivisme onder die polisie wat ongelooflik is. En beide kante, en ek noem dit al beide kante, want daar is
polarisering wat plaasvind in hierdie land in 'n ewige tempo. Mense begin nou by hulle eie mense skaar, onwillekeurig, het nie 'n keuse nie. Dis alwaar hulle oor het wat gehoor word. En hierdie dinge, vorentoe, in hierdie jaar, kan tot een verskriklike uitbarsting van geweld lei. En dis dan, wanneer ons voorbereid moet wees, om dit te kan hanteer, dan moet kos wees, dan moet veiligheid geskep word, dan moet medies wees, ons mense kan versorg, want met verval van alles, gaan die hospitale jou ook nie kan versorg nie, en in die uiteindelike van die gevalle, gaan sekuriteitsmaatskappye jou ook nie kan beskerm nie, want hulle gaan onder dieselfde geweld val, hulle gaan meegesleer word daardeur, en het gaan 'n onhanteerbare situasie in Suid-Afrika raak. Dis hoekom ons moet beplan, ons moet hierdie type van Armageddon plan in plek hê. Sou anargie uitbreek, en alles dui dit gaan, dat ons reg is, gereed is, om dit te kan doen. Lekker dag, mooi loop, geniet jou kondensmelk koffie vanoggend, maak hom maar goed soet, want daar is nie goeie nuus daar buiten nie. Dit is net die een negatiewe stuk op die volgende negatiewe stuk en alles dui dat daar groot moeilikheid op pad is.